Hierdie is 'n dagsentrum vir gestremde kinders. Is dit net gestremde kinders? Nee, is ons het nou op die stadium met ons die crèche ook by vir normale kinders omdat ons gesien het die behoefte is te groot in ons gemeenskap. Maria, hoeveel kinders is omtrent hier? Die getal wat ons het is 37. En personeellede? Ons het 3. Okay, nou waar kry julle fondse vandaan? Ons fondse vra ons maar volgens ons donasielyste en dan doen ons ons funksies jaarliks. Drie funksies doen ons per jaar en dan kommunikeer ons saam met die ouers ook wat vir ons help is op kaart te sit en so gaan ons maar aan. Lena, die fondse van die staat, hoeveel is dit omtrent per kind? Is van social development kry ons R12 per kind. Is dit per dag? Op die stadium is dit nie vir ons nog genoeg nie, want ons wil graag die projek uitbrei. En ons kry meer kinders in, soos ons het by die kerk in 'n eensaal lokaal gekry waar ons die kinders geakkommodeer het, maar dit is die plek te klein en omdat die kinders meer word het ons hierdie plek hier gebou. En julle plan is om groter, te gaan. Die kerk het vir ons die grond gekoop en dan het social development vir ons donasie gegee om die plek op te hou. 67 minute, een dag in 'n jaar. Een dag wat jy onselfsugtig kan wees. Deur iets vir iemand anders te kan doen. Wat is nou meer selfverrykend as om die vreugde op hierdie gesiggies te kan sien? As deel van Volksblad en die groter Media 24 groep lê ons by Kalahari Bulletin se gemeenskapsbehoeftes ons baie na in die hart. Toe ek en my personeel idees uitgeruil het en bespreek het wat ons as ons 67 minute gaan doen, was daar twee dinge wat vir ons baie belangrik was en uitgesonder moes word. Een, 'n projek waarby ons regtig 'n verskil kan maak. En nommer 2, as 'n klein personeel van maar 6 persone, 'n projek wat ons suksesvol sal kan aanpak en afhandel. Dit is waarom ons op Immanuel geskool vir gestremde kindertjies besluit het, en ons was gelukkig genoeg dat een van ons gereelde kliënte, Smitty Slaghuis reg langs aan, so oulik was om vir ons al die, nie net die sop te skenk nie, maar ook die voorbereiding te doen en broodjies en alles vir die dag. So groot dankie vir julle al ook.